So ons kan sê 1 op sin 45 grade en dan maal ons dit met sin 45 grade en dan kanselleer jou sin 45 mekaar uit en dan jou antwoord weer gelyk aan 1. Cosec kwadraat 60 beteken jy moet eers die omgekeerde van cosec kry, dis natuurlik sin, so ons gaan sê dis 1 op sin 60 grade en dan die antwoord word dan gekwadreer van daardie enetjie. So jy kan dan op die sakrekenaar insit 1 op en dan gaan jy sit sin, dan maak jy mos die hakkie oop, dan sit jy in 60, sluit jou hakkie en dan kwadreer jy dit. En dan is my antwoord 4 op 3. Of, ek weet nie of jy moes julle in desimale gegee het. So 1,33, 2 desimale? Of was dit 1 desimaal na die 0,2? Ok, so ons gaan omskryf as 1,33 dan. Nee, as hulle sê rond 8 tot 2 desimale, dan sê jy 1,33. Sek 90 grade, dan gaan ons sê, dis weer die omgekeerde van cos, so hierso kry jy 1 op cos 90 grade. Maar as jy in jou sakrekenaar insit cos 90 grade, dan kry jy 0. So hier staan eintlik 1 gedeel deur 0, en deling deur 0 is ongedefinieer. Wat? Daar is 'n simbool vir ongedefinieerd nie. Daar is nie 'n simbool vir ongedefinieerd nie, mens skryf die woord uit. Kot 79 grade kan jy skryf as 1 op tan 79 grade. En dan cos 10 grade gaan ons net so los en dan gaan ons weer op die sakrekenaar dan intik 1 op tan 79. En dan gaan jy net langs aan en jy tik in cos 10 grade en dan kry jy 1,18. Julle moet sê as jy nie kan stem nie, dat ons kan kyk hoe kom. Cosec 40, weer die omgekeerde van sin, so jy gaan sê 1 op sin 40 grade. En dan daai een is ook sin, so hy word 1 op sin 10 grade. En dit geef my 7,31. Die volgende ene is dan cosec 40 plus 10, daar gaan jy eers jou 40 en jou 10 sommer by mekaar tel, dit is natuurlik al 50, en dan gaan ons omskryf as 1 op sin 50 grade. So dan sê ons 1 op sin 50 en ons kry 1,31. Dan 2 sec 60 grade is 2 maal 1 op cos 60 grade. Dit het niks met die 2 te doen nie, die 2 bly bo, dis net sec wat 1 op cos word, so dit is eintlik 2 op cos 60 grade, as jy dit op die sakrekenaar gaan intik, en dan kry ons 4. Nou hierdie een is nou die omgekeerde van cosmos, so jy gaan hê 1 op sec word net cos 60 grade, en cos 60 grade is gelyk aan 0,5. By hierdie ene moet ons vir kot tan maak en cosec moet sin word, maar hulle moet omdraai want hulle is altyd omgekeerd. So die 3 en die 2 gaan nêrens nie, hulle het niks met die kot en die cosec te doen nie, hulle bly waar hulle is. Dit is net cosec wat boontoe gaan en sin 30 word en kot se omgekeerde wat ondertoe gaan en tan 30 grade word. En dan tik jy dit weer net op 'n sakrekenaar in, so 3 sin 30. En aan die onderkant 2 tan 30. En dit gee dan vir ons 1,30. Dit is 1,299, so gaan dan 1,30. Kot kwadraat 30 grade, gaan jy maak 1 op tan 30, en dan moet dit alles gekwadreer word, plus 1. So op die sakrekenaar kan jy intik 1 op en dan tan kwadraat 30, met ander woorde tan 30 sluit jou hakkie kwadraat, dit hoort die regte antwoord te gee, of jy sit hom net van die begin af binne in 'n hakkie, en dan plus 1 gee vir my 4.
Dan daar sê kwadraat 45 gaan jy weer skryf as 1 op cos kwadraat 45 of cos 45 met die kwadraat buite die hakkie kan jy ook skryf dit. En dan minus tan kwadraat 55 gaan so bly. So op die selfde rekenaar gaan jy intik 1 op en dan cos 55 sluit jou hakkie kwadraat. En dan minus en dan gaan jy sê tan 55 sluit die hakkie kwadraat. En dan kry ons 1.